Goeiedag en baie welkom hier by ons oordenking tyd saam. Ons is bezig om te kyk na Jesus se woorde direk aan ons. En hy praat baie van sy dood, sy opstanding en sy weggaan hier in Johannes 16. Kom ons kyk wat sê hier in vers 25. Ek gebruik heel wat beelde om alles te verduidelik. Oor 'n ruk sal dit nie eens meer nodig wees nie. Ek sal sommer reguit vir julle kan kom sê wat ek bedoel wanneer ek oor my Vader praat. Jesus sê, ek gebruik beeldspraak, stories, gelykenisse, om goed vir julle te verduidelik. Maar, daar sal 'n tyd kom, wanneer ek meer regheid met julle kan praat, veral oor wie die Vader is. Die rede vir die verandering is, ek dink toe Jesus hier met sy disippels gepraat het, die kruis het nog die plase vind nie, die opstanding, die vergifnis van sonde, die nuwe lewe, die intrek in 'n hegte verhouding met die drie eenheid, al hierdie beloftes was nog daar, het was in die pipeline, het was voor hulle, maar het nog nie gebeur nie. Ek en jy leef nou in die tyd, waar ons regheid met die Vader, van die Vader, saam met die Vader kan praat. Deur die Heilige Gees het ek en jy direkte kontak in die teenwoordigheid van God. En is dat nie meer skuilings of beelde of goed hindernisse wat ons weghou nie. Ek en jy kan 'n lewendige verhouding met God geniet. Hoe lewendig is jou verhouding? Hoe geniet jy die Vader? Wat se beelde, lewendige prentjies het jy oor God? Ek hoop, dis 'n lewendige verhouding wat jy geniet. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie dat Jesus gesterf het sodat ons kan naby kom, sodat ons kan ingetrek word in 'n verhouding met die drie enige God, God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Dankie dat hierdie verhouding lewendig en vibrant is as gevolg van die inwoning van die Gees binne in my. Dankie Here dat ons reguit met mekaar kan gesels. En dankie dat ek kan groei en leer in die teenwoordigheid. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.